Dis Donderdag. Ja, jy hoor dieselfde dinge oor en oor by my, maar jong, as ek dit nie vir jou herhaal nie, gaan jy dit dalk vergeet. Want weet jy, is jy dankbaar nog? Hoe het dit gister gegaan? Is jy dankbaar vir dit wat jy vandag ontvang het? Maar ons is geneig daarmee om eintlik te spog en trots te wees hoe onafhanklik ons is. Ons het eintlik nie iemand anders te nodig nie. Ons hoor dikwels mense sê, ek is 'n selfgemaakte man. Ek het die pad vir my boontoe self oopgekap. Ons moderne mense glo dat ons God nie meer nodig het nie. Ons het nie meer 'n sin vir dankbaarheid nie. Jy sien, ons stoei en roei totdat ons kom waar ons wil wees en ons sien so God se hand nêrens nie. As ek self alles vermag het, kan ek mos net dankie sê vir myself. Daar is twee dinge nodig om werklik dankbaar te wees teenoor God. 'n Besef dat jy totaal en al afhanklik is vir hom, vir alles. Om op te staan vandag. Vandag glo ons kan ons lewens op ons rede en tegnologie en al hierdie vaardighede bou en dat ons God nie eintlik meer nodig het nie. Die tweede ding is 'n besef dat ons moreel skuldig is. Hierdie skuldbesef verander ons. Ons glo dat die lewe skuld ons mos alles. Jy weet nie, dis my reg en ons hoor baie van menseregte. Dit is waarop ons glo ons geregtig is. Wat het ons wat ons nie van God ontvang het nie? Dink 'n bietjie daaroor. Ons het niks wat ons nie van God ontvang het nie. Wanneer jy besef dat alles wat jy het uit die bloed van Jesus Christus kom aan die kruis, dan staan jy verwonderd oor alles in jou lewe. Dan word ons onafhanklikheid, hierdie ding wat sê my eie ek, vervang met verwondering en dankbaarheid vir God. Dan besef jy dat elke deur wat in jou lewe vir jou oopgegaan het, jy nie oopgeskop het nie, maar God oopgemaak het. Dan word jy bewus van God se genade en sy soewereine inisiatief. Omdat ons soveel genade ontvang het en steeds ontvang, moet ons gewers ook wees van hierdie genade. Gaan leef jou dankbaarheid uit, sodat alles wat jy ontvang het, al jou gawes en talente, genade is en jou daaraan herinner dat jou eerste reaksie moet wees om het terug te gee. God het ons soveel gegee dat ons net dankbaar kan wees. Ek wil jou los met hierdie gedagte. Niks kom uit jouself nie. Die feit dat God ons geroep het, moet jou lei tot die besef dat jy in diepe afhanklikheid en diepe dankbaarheid voor God moet staan. Kom ons bid saam. Here, ons egos is baie keer so baie groot. Maar help ons om te sterf van onsself en werklik in dankbaarheid raak sien wat U vir elkeen van ons doen. Amen.